sondig Here diens hier by die tot in Oos gemeente. Kom ons word vir 'n oomblik stil. Al sou die vryboom nie bot nie, en daar geen draaibaan nie wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder wees te wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n reuk. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Geliefdes, ek groet julle in die naam van God, die een wat ons bevry en lei. Jesus Christus, die een wat saam met ons in ons eensaamheid en lyding is. Die Heilige Gees as die een wat ons altyd deur troos. Kom ons luister saam na lied 464. O Heer my God. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlakte, klein vir groot vir alles, en u sorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, van wie die hele skepping klink dit saam. Gebroke wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding hoop vir my. Hy maak ons deel van al die grootse Here.
dankie dat ons vanoggend op hierdie oggend tot U naam kan nader. Here, dankie dat daar waar ons in ons huise is, is U teenwoordig, saam met ons, by ons. Here God, kom maak nou ons gees so sensitief vir dit wat U vanoggend vir elkeen van ons wil kom sê. Kom maak ons harte ontvanklik en kom rig ons fokus op U en U woord, Here. Ons glo met ons hele harte dat U vanoggend 'n baie spesifieke ontmoeting met elkeen van ons wil hê. Here, hier is ons nou. Ons luister. Kom praat met ons. Amen. Geliefdes, ons bevind onsself in 'n geweldige uitdagende tyd. Ek weet nie van julle nie, maar ek vind dit moeilik om te glo dat ons deur hierdie katastrofe moet leef. Elkeen van ons gaan swaar gebuk onder die druk wat hierdie pandemie veroorsaak. Ons word op elke liewe aspek van ons lewens uitgedaag. Fisies, emosioneel, psigies, geestelik, moreel, finansieel en sosiaal. Ons voel eensaam en ons voel afgesonder. Ons vrees vir ons kinders se toekoms en ons sukkel om die positiewe dinge nog in die lewe raak te sien. Elke dag as ek op ons gemeente se gebedsgroep kyk, dan is daar nog positiewe gevalle. Nog iemand wat in die hospitaal opgeneem is. Nog iemand wat oorlede is. Ek en jy beleef verskillende pyn, seer, verlies en frustrasie in hierdie tyd. Maar vir die eerste keer in baie dekades lei ons almal kollektief saam. Elkeen van ons se situasie is anders, maar elkeen se pyn en seer is geldig. En ons verstaan nie hierdie dinge in hierdie tyd nie. Ons is moeg. Ons is regtig moeg. En asof hierdie pandemie en die ysige winterkou nie genoeg is nie, is daar ook intense politieke onrus wat ons tans beleef. Nou al hierdie dinge wat ek genoem het, kan ons in een woord opsom: trauma. Die woord trauma kom van die Griekse woord wat wond beteken. Nou wanneer ek en jy 'n trauma beleef, dan word die mat letterlik onder ons uitgeruk. Ons wêreld val in mekaar. Wanneer ons 'n trauma beleef, dan gaan ons so swaar gebuk daaronder dat ons nie kan sin maak van die dinge wat gebeur nie. Ons het doodeenvoudig nie die kapasiteit nie, want ons hele wêreld het in mekaar geval. Dit voel vir ons asof ons nie vorentoe kan beweeg nie. Dit voel vir ons asof ons net vassit op een plek. Ons voel buite beheer. Trauma ontsteel ons woorde. Dit verhoed ons om te sê wat ons voel of wat gebeur. Ons kan nie praat nie, ons kan nie sê nie. Trauma, wat eintlik in trauma gebeur, is ek en jy betree die landskap van die dood. Party van ons gaan letterlik dood. En die wat oorleef, voel asof hulle dood is. Ons kan nie beweeg nie. Ons kan nie vorentoe nie. Ons kan nie meer sin maak van hierdie lewe soos wat dit is nie, want dit maak net nie sin nie. Daar is nie antwoorde nie. Ons weet nie eintlik wat om te sê nie. Ons weet nie eintlik wat ons voel nie. So wat sê ek en jy dan oor God en geloof in 'n tyd soos nou? Ons gaan vanoggend uit die boek Job lees. En Job het net soos ons na nuwe sin en betekenis gesoek. Nou die Ou Testament het die besondere vermoë om verhale van uit ons lewens te herroep. Verhale van intense lyding en geweldige pyn. Verhale wat nog diep binne in ons vassit. Die Ou Testament bring hierdie verhale na vore en gee vir ons die woorde om dit te beskryf wat ons nie eintlik kan beskryf nie. Die Ou Testament is ten diepste 'n boodskap van hoop.
Hierdie woorde gee nie net vir ons die vermoë om te beskryf wat ons voel, ons emosies uit te druk nie, maar is ook 'n instrument van troos, van genesing, van oorlewing. En is ook 'n padkaart om 'n nuwe sin te maak van die situasie waarin ons onsself bevind. Die Ou Testament poog daarna om dit te beskryf wat ons nie eintlik kan beskryf nie. Die boek Job vorm deel van die wysheidsliteratuur, soos die boeke Spreuke, Prediker, Job en sommige van die Psalms. Nou die wysheidsliteratuur begin nie by God wat sy volk uit slawerny bevry het en God wat Israel as sy volk uitverkies het en 'n belofte aan hulle gemaak het nie. En hoewel dit teen die agtergrond geskryf word, begin die wysheidsliteratuur eerder by die mens. Die mens se soeke om elke dag met wysheid te lewe. Daarom begin die wysheidsliteratuur nie met God en sy wonderdade nie, maar eerder met die mens. Die mens se uitdagings en die mens se omstandighede van dag tot dag. Wanneer ons die profetiese boeke lees, dan sien ons hoe God direk aan die woord is. Ons sien hoe God praat deur sy profete. As ons die Psalms lees, dan sien ons dat God met die persoon, met die mens, persoonlik praat. Maar as ons die wysheidsliteratuur lees, dan sien ons eintlik iets van 'n verborge God. 'N God wat as ware stil bly, soos wat ek en jy nou beleef in ons onverstaanbare, pynlike omstandighede. Ek het 'n artikel van Prof. Veldsmann van die Teologiese Fakulteit van die Universiteit van Pretoria die volgende gelees, en ek wil dit graag met julle deel. Die wysheidsliteratuur druk iets uit van 'n intense verlange dat die lewe net eenvoudiger kon wees, dat ons soms verlees staan, sonder antwoorde, sonder woorde, net met krete, dat ons wens ons omstandighede anders kon wees, dat ons liewe land Suid-Afrika se seerkry kan einde kry en ons nood verlig kan word. Ten diepste wil die wysheidsliteratuur iets uitdruk van ons eie kwesbaarheid in hierdie lewe, van God se troosvolle teenwoordigheid, maar terselfdertyd ons verlange dat God teenwoordig sal wees, dat hy sal ingryp en ook ons frustrasie en ons pyn oor die feit dat God soms net stil is, dat hy niks sê nie. Die wysheidsliteratuur het 'n universele karakter, sodat dit juis vir enige iemand in enige konteks kan geld. Wanneer ons deur lyding gaan, wanneer ons traumatiese gebeurtenisse beleef, dan vra ek en jy opnuut na die sin van hierdie lewe. Ons vra eksistensiële vrae. Maar die mooi van die wysheidsliteratuur is juis om te erken, ek weet nie. En dit is okay. Want God se weet is soveel groter as my eie. Ek en jy moet elke dag al die lyding en die boosheid van hierdie wêreld in die oë staan. En steeds moet ons op een of ander manier glo dat daar steeds goed in die wêreld is. So, wat sê ek en jy dan vir mekaar oor God en geloof in 'n tyd soos nou? Die boek Job vertel die verhaal van 'n vroom en regverdige man met die naam Job wat alles in die wêreld gehad het, maar op 'n dag het hy ook alles verloor. Reg deur die boek vra Job een vraag: waarom moet goeie regverdige mense ly? Hoekom ek, Here? Hierdie vraag hoekom ek, Here, is eintlik ten diepste 'n vraag na hoe werk God? Hoe is hy teenwoordig in my lewe? Is hy ooit teenwoordig in my lewe? En as ons na hierdie wêreld kyk, dan is dit bitter moeilik om te glo dat daar 'n goeie regverdige God is wat in beheer is. Hoe kan 'n goeie, liefdevolle, regverdige God toelaat dat ek en jy so moet ly? As ons hierdie boek Job
echter vanuit een trauma-perspektief benader, dan sien ons hoe Job iets verwoord van hierdie lyding waarin ons homself bevind in hierdie huidige situasie. Job verwoord die dinge wat ek en jy nie eintlik kan nie. So kom ons lees saam uit Job 40 vers 1 tot 9. Ons gaan lees uit die 1983 vertaling. En hierdie gedeelte wat ons nou gaan lees is aan die einde van Job. Dit is deel van die Godsrede waar God uiteindelik in hoofstuk 38 tot 42 nie meer stil bly nie, maar hy praat met Job. Ons lees dan Job 40 vanaf vers 1. Die Here het weer vir Job aangespreek uit die stormwind uit. Maak jou reg vir die stryd. Ek sal vra, antwoord jy my. Wil jy my beslissing tot niet maak? Wil jy my skuldig verklaar, sodat jy vrygespreek kan word? Het jy die mag wat ek het? Kan jy jou stem my die onweer laat hoor soos ek? Tree dan op met jou trots en jou groot mag. Handel in jou majesteit en heerlikheid. Laat brand aan jou gloeiende toren. Sien elke trotsaard draak en sit hom op sy plek. Sien elke trotsaard draak en verneder hom. Trap die goddeloses plat. Begrawe hulle almal. Lê hulle weg in die graf. Dan sal ek teenoor jou erken dat jy jou deur jou eie mag kan red. Reg deur hierdie boek pleit Job onskuldig. Reg deur sê Job dat hy niks gedoen het om hierdie lyding te verdien nie. En hier sien ons die klassieke vergeldingsleer in die Ou Testament. En is dit nie maar hoe ek en jy ook vandag nog dink nie? As ek die goeie en die regte dinge doen, dan sal dit met my goed gaan. Maar as ek die slegte dinge doen, dan sal dit met my sleg gaan. Maar Job kom en hy bevraagteken hierdie vergeldingsleer en hy sê as ware vir die Here dat dit is nie hoe dit werk nie. Reg deur hierdie boek pleit Job en sê vir sy vriende, ek is onskuldig. Hy dring aan by God op 'n antwoord. Here, hoekom ek? Hoekom verdien ek hierdie lyding? Hoekom gaan dit so sleg met my? Maar sy vriende sê vir hom dat God beslis nie hom, wat 'n doodgewone mens is, gaan antwoord nie. So vir 36 hoofstukke bly God stil en lyk dit asof hy totaal nawesig is. Maar dan hier in hoofstuk 38 skielik begin God te praat. Jy sien, dis eers wanneer Job nie meer by sy vriende oor God praat nie, maar wanneer hy direk met God praat, dat God ook met hom praat. God antwoord nou nooit Job se vraag oor waarom hy hierdie lyding moet trotseer nie. In plaas daarvan vat God vir Job op 'n toer. Die doel van hierdie toer deur die skepping was juis om vir Job 'n nuwe perspektief te gee. Die doel van hierdie toer was om vir Job te wys dat God die een is wat die skepper en die onderhouder van hierdie skepping is. God is die een wat hierdie skepping mooi en goed gemaak het. Maar hierdie skepping is nie geskep om enigsins lyding en boosheid te veroorsaak nie. Lyding en boosheid is deel van hierdie lewe. Dis asof God vir Job sê, Job, net omdat jou lewe voel, asof dit uit mekaar uitval, beteken nie dat ek enigsins minder God is nie. Die boek het nooit ten doel gehad om die misterie van lyding op te los nie. Nie een van ons kan die pyn en die seer van hierdie wêreld ontsnap nie. Maar wanneer ons huil oor die pyn wat ons moet verdra en wanneer die lyding te erg raak, hoor God ons. Hy is saam met ons, by ons, in ons lyding. Jy sien, God is die een wat reg deur die geskiedenis sy mense bevry het van hulle ellende. En hy doen dit vandag, alhoewel ons
geen beheer het oor hoe hierdie bevryding mag lyk nie. Ja, God het nooit direk Job se vraag geantwoord oor hoekom hy moes ly nie. Maar by die einde van die dag het Job vrede gemaak met die misterie van lyding en met die misterie van God. En hy het hierdie misterie deel van sy lewe gemaak. Hy het ophou worstel daarmee. En dit is presies wat ek en jy veronderstel is om te doen. Daarom moet ek en jy 'n punt bereik waar ons soos Job ons hand op die mond sit en kies om liewer stil te bly. Maar God begeer iets meer as net stilte. Hy begeer dat ons onsself heelhartig aan hom sal oorgee. Dat ons soos Job sal sê, nou weet ek dat U tot alles in staat is. Tot nou toe het ek net gehoor wat ander mense van U sê, maar nou het ek U met my eie oë gesien. Eers dan kan ons by 'n punt kom waar ons besef dat ons wel God kan vertrou. Hy weet wat hy doen. Eers dan kan ons by 'n punt kom waar ons nie anders kan as om hom te loof en te prys vir wie en wat hy is nie, ten spyte van ons lyding en ons seer en ons verliese wat ons daagliks moet ly. Hoekom ek, Here? Die vraag na lyding is 'n eeueoue vraag wat soos 'n goue draad deur al die generasies loop. Ons leef in 'n samelewing waar ek en jy gedwing word om kits antwoorde op die tafel neer te sit. Maar daar is nie 'n antwoord op lyding nie. Daar is nie 'n antwoord op dit wat ons nie kan verklaar nie. En daarom kan ons nie vir mense 'n eenduidige antwoord gee as daar meerdere antwoorde is nie. Job het nooit 'n direkte antwoord op sy vraag gekry nie. Maar ek glo dat daar meer waarde in sy worstel met God lê as wat daar in 'n klinkklare antwoord sou wees. Want dit is in hierdie worstel, in hierdie stoeiproses wat ons tot insig kom. En dis 'n proses. Dit gebeur nie oornag nie. Dit vat tyd. Hierdie tekste wys ook vir ons dat hierdie broeg en hierdie worstel en hierdie stoei is deel van ons verhouding met God. Hy is saam met ons in ons pyn, in ons seer, in ons lyding, in ons verliese, in ons frustrasie. Is hy by ons? Nooit het hy vir Job gesê, Job, jy mag nie so voel nie, of Job, jy mag nie dit sê nie. Nee, hy het hom ontmoet waar hy is. Soos wat hy my en jou vandag, hier en nou ontmoet presies waar ons is. Ek sluit af. Al sou die vrye boom nie bot nie, en daar geen draai van die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek die Here jubel. Die vraag waarom tye van swaar kry oor ons lewe moet kom, het nie eintlik 'n goeie teologiese antwoord nie. Dit is net. In hierdie lewe is daar so baie reëls en prosesse wat ek en jy nooit gaan verstaan nie. Maar te midde van dit alles staan daar een woord uit. Nogtans. Nogtans mense is mense wat sê, al is ek fisies, emosioneel, geestelik en psigies uitgeput, sal ek nie opgee nie. Want in dit alles vind ek vir God. Ek nooi julle nou uit om na 'n lied te luister van Frida van der Heever, 'n moderne beruiming van hierdie gedeelte in Habakuk. Die lied se naam is Nogtans. Al sou die voel al sou my kar so tik,
al lank al sonder petrol wees. Al sou ek voel of ek amal teleerstel en al die speels in my woonstel afval, dat ek net nie myself in die gesig hoef te staar nie. Kyk ek op na die parke en wonder waar jou se hulp dan vandaan gekom het, of het hy sommer gepraat. Dit is my laaste vertroue in alles wat regeer verskeer, en ek is moeg beklei en ek is seer probeer. Nog dan sal ek my op God verlaat. Salaris van die straat al wees, en ek vir my kinders die toekoms vrees, en ek lank al nie meer die tekens van die tyd kan lees nie. Sou ek niks meer besit en niks meer beheer nie, wies wie my ignoreer, ek soos 'n vreemdeling agter 'n masker vol. Kyk ek op na die parke, wonder waar jou se hulp dan vandaan gekom het, of het hy sonder gepraat. Al is my laaste vertroue in alles wat regeer verskeer, en ek is siek van stil bly, ek wil rebelleer. Nog dan sal ek in die Here juig, in liefde wat gloei. Al is het al wat ik heb. Die Heere, my God, gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok op hoë plekke laat. Hy my veilig loop, sy liefde fluister. Nogtans is het waar. Here, mag ons te midde van ons omstandighede, ons swaar kry en ons seer, ons verliese, na ons pyn, mag ons soos Job leer dat ons omstandighede nie 'n vorm van straf is nie. Mag ons ons eie reis deur hierdie storms wat ons nou beleef, mag ons uiteindelik ook dan by 'n plek uitkom waar ons besef en aanvaar en berust en vind dat U die gans andere is. Ja, Here, U is 'n God wat ingryp en bevry en wonderwerke kan verrig, maar U is ook die een wat eensaamheid en lyding die beste ken. U is die een wat saam met my sit in my pyn. U is die een wat saam met my huil. U is die een wat my nooit ooit alleen los nie. Here, leer ons daar om nogtans mense te wees. Amen. Ek seën julle met die teenwoordigheid, liefde, vrede en genade van 'n God wat jou eensaamheid en lyding beter as enigiemand ken. 'n God wat te midde en ten spyte van dit alles saam met jou in. Goeiemôre gemeente. Carly, baie dankie vir jou bemoedigende boodskap vanoggend. Mag ons ons krag in Hom alleen soek en mag ons ook poog om soos Habakuk 3 sê, 'n nogtans sal ek hierbei leefstyl te leef totdat hy weer kom. Ons is opgewonde om te sê ons fisiese eredienste hervat weer Sondag 15 Augustus om 9:00 uur.
Vandag alreeds hervat ons kategese en ons pelliepreke. Innige sympatie met die afsterwe van Dominee Bianca van Graan in hierdie week. So ook elkeen op ons voorbiddingslys bid ons vir krag, vir herstel en vir gesondheid. Ek herinner julle aan die saambid geleentheid met Carly maande aande aanlyn wat alreeds om 7 uur begin. Veels geluk aan elkeen wat hierdie week verjaar. Mag julle 'n heerlike dag hê en baie beder word. Ons vernuwingsproses is al mooi op dreef, die bestuurspan het gister vergader, die naam en die slagspreuke gaan voor die kerkraad voorgelê word en u as gemeente gaan 3 agtereenvolgende Sondae die geleentheid kry om ook te stem. Ek herinner julle weer aan die ondersteuningsprogramme wat Kerk Sonder Mure aanbied vir enige een wat dit nodig het. Baie dankie vir elkeen se bydrae. Ons kerk waardeer dit baie. Ek hoop julle het 'n geweldige lekker week, baie seën en gesondheid vir elkeen. Dankie.